Vir Liverpool is hy dodelik voor die doelhok. Maar Luis Suarez is terselfdertyd enige afrigter se nagmerrie. Die jongste skandalige voorval was Sondag, toe Suarez Chelsea se Branislav Ivanovic in die span se Engelse Premier Liga sokkerwedstryd op Anfield aan die arm gebyt het. Nie lang daarna nie was dit sy gelykmakende doel wat Chelsea van 'n oorwinning beroof het. Dit is maar hoe dit gaan met die 26-jarige van Uruguay. Hoop doele, maar hoop probleme daarmee saam. Sommer al in sy buiging vir Uruguay in 2007, is Suarez weens sy optrede teenoor 'n skeidsregter met 'n rooi kaart van die veld gejaag. In 2010 se Wêreldbeker toernooi in Suid-Afrika het hy plaaslik die ongewildste speler by die toernooi geword deur 'n seker doel van Ghana met sy hand te keer. Hy is afgestuur, maar Ghana het die strafdoel verbrou, iets wat tot 'n groot gejuig deur Suarez aanleiding gegee het. Ghana het gevolglik ook die kwartfinalestryd verloor. Later die jaar is hy die kannibaal van Ajax gedoop, toe hy vir sy span Ajax Amsterdam in 'n wedstryd in Nederland gespeel het. Hy het 'n teenstander in die wedstryd gebyt en is vir 7 weke lank geskors. Sy skorsing was selfs langer in 2011, toe hy Manchester United se Patrice Evra rassisties beledig het. Sonder sy doele kan Liverpool gewis nie, maar sonder sy swak optrede enige tyd.